Ek soek asseblief 'n fiets. Mamma, kan ek asseblief 'n fiets kry? Al my maatjies het fietse, net ek het nie 'n fiets nie. Maar ons het dan verlede maand vir jou rolskaatse gekoop, wat jy ook baie graag wou gehad het. En hoe baie ry jy nou met dit? Vra mamma. Jy kan dit op jou verjaarsdaglysie skryf, sê mamma. Maar mamma, ek verjaar nou eers weer volgende jaar. Dis nog so lank. Nicolet is nou somme baie kwaad. Hoe kan ek nog 10 maande moet wag? Dis nog 'n ewigheid. Wel, as jy baie graag 'n fiets wil hê en nie nog wil wag nie, kan jy begin werkies doen of ons kan koekies bak. Dan kan jy dit verkoop by jou skool. En so kan jy geld maak. Dan kan jy jou eie fiets koop, sê mamma. My eie fiets koop? Met my eie geld? Sê Nicolet, baie opgewonde. Dis 'n slim plan. Nou is daar 'n glimlag op haar gesiggie. Nicolet gaan haal 'n pen en 'n papier en gaan sit langs mamma op die bank. Sy skryf die volgende op die papier. Nommer 1. Maak koekies en verkoop dit by die skool. Nommer 2. Was papa en mamma se kar. Nommer 3. Pad wagter haar hondjie. Nommer 4. Gaan help in die tuin by ouma se huis. En nommer 5. Was ouma en oupa se kar. Sjoe, jy het sommer al klomp goedjies op die lysie, mamma. Vir die volgende paar maande het Nicolet baie hard gewerk en oral werkies gesoek om te doen. Nicolet en mamma het sommer al baie koekies en sjokolade lekkers gemaak. Nicolet is nou 'n regte kleine entrepreneurtjie en sy het so goed geraak met verkope van al haar eetgoed. Papa gaan koop elke maandag 'n groot sak droëwors by die vleiswinkel. Hulle verdeel dit dan in klein sakkies. Die droëwors is 'n wenner onder die onderwysers en ouers. Dit is die lekkerste droëwors wat hulle al geëet het. Elke dag het sy al haar geldjies wat sy gemaak het in 'n groot blou spaarvarkie gesit. Sy en papa het nou al na klomp verskillende fietse gaan kyk by die fietswinkel en daar is 'n pragtige pink en pers fiets wat sy baie graag wil hê. Haar spaarvarkie is nou al propvol geld en daar is nie eers plek vir 'n enkele geldjie nie. Dit was tyd om die spaarvarkie oop te maak. Nicolet is so opgewonde en voel baie trots. Sy begin die geld tel. Sjoe, daar is baie geld. Sy tel en tel en tel. Die hele tafel is nou vol note en klomp hopies kleingeld. Hoera! Skree Nicolet. Sy is so bly, want sy het nou net genoeg vir daai pragtige fiets. Sy is so opgewonde en na maande se harde werk kan sy nou haar eie fiets koop. Haar oogies blink sommer. Sjoe, haar mamma en pappa was so trots op haar dat sy so hard gewerk het en nou kan sy haar eie fiets koop. Maar Nicolet het nie opgehou om goedjies te verkoop nie, want haar volgende ding wat sy baie graag wil hê, is 'n skootrekenaar.